so that we may live. Neem beheer, Here. Take control, Lord. Beweeg waar U wil. Vat ons elkeen in hierdie Kerstyd in ons hand en lei ons na die plek waar U wil hê ons moet wees, Here. Ons is baie keer so verstrengel met al hierdie wêreldse goed. Verstrengel, Here, in geld en die najaag van sukses en eksamens en families en familiegeheime. Eet. Plesier. Maak ons los. Maak ons los, Here. Come and take away the shackles that bound me. And take me to the place of peace and tranquility and where you are King. And where I find rest in the shadow of the powerful, powerful name of Jesus. Dis net hy wat 'n mens eintlik kan bring waar daai plek waar jou hart net so amper saggies raak, nê. Jy weet, jy's okay, al is jy nie okay nie. Net God kan dit doen. Ek wil graag nou vir klein Ivanka, Corneille en Nadine, dat julle somme vir klein Ivanka nou vorentoe bring. Is dit nie die beste oggend van oggende wat sy ingeseën kan word nie, né? En haar sissietjie kom ook saam. Kom staan julle hier voor by my. Kind, ek gaan vir jou 'n chokkie gee. Ek dink ek gaan dit sommer nou doen. Jy's so mooi aangetrek. En jy kan vir sissie ook een vat, hoor. Vat daai ene en nog ene somme. Vir mamma en nog een vir pappa. Daar sê, nee, hierdie boks raak nie leeg nie. Wil jy nog een hê? En jy moet ook 'n nana kry, natuurlik daar. Vat daai enetjie. Wil sy nie? Kind, jy lyk hom so mooi. Kom ons kyk die kant toe. Ivanka, weet julle, toe ek vanmôre sien, God is gracious. En dit beteken triumphant om 'n oorwinnaar te wees. Nou, ek het net vanmôre so intens beleef om vir julle tweeetjies te sê, haar hartjie gaan ruimte hê vir baie mense. Sy gaan ekstra ruimte hê. Ek weet sy is so 'n bietjie meer moeilik as hierdie ene, né? Ja, so 'n bietjie meer draadwerkies. Ek kan dit sommer in daai bruin oogie sien. Maar haar hartjie sy gaan vreemde goeders na die huis toe bring en vir julle sê maar daar's plek vir hierdie en daar's plek vir hierdie. So weet dit en sy gaan baie genade hê. Sy gaan baie genade hê. Ek wil dit vir julle gee. Ivanka, is dit nie 'n mooi naam nie? Wie die naam vir haar gee? Awesome. Here, ek weet hierdie naam kom uit die hemel uit vir hierdie pragtige klein ding. En God is gracious, 'n oorwinnaartjie. Sy gaan oorwinning behaal. En daarom wil ek nou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees wil ek vra, Here, dat U haar kom seën. Al die seëninge van die hemel. Kom
sien na pappa en na mamma en hierdie pragtige sussietjie van haar. Wonderlik kind. En kom ons bid nou vir hulle. Strek julle hande uit. Here, ons kom bid vir hierdie gesinnetjie, hierdie twee pragtige doggetjies, Here, vir pappa en 'n mamma wat hulle oneindig liefhet, wat hulle gaan beskerm met hulle lewe, Here, ek weet dit. Kom vra dat U hulle sal kom seën met al die seëninge van die hemel. En net so lekker soos hierdie chokkies is, Here, so lekker gaan dit vir hulle wees. Ons kom bid dit in liefde, liefde, liefde. Dat hulle ook 'n skakering van hierdie 1000 skakering sal word. Hier in Handelinge. Amen. Vars uit die hemel uit. En as 'n mens so vars uit die hemel uit is, dan is hy so spontaan en so oop. Jy het nie al hierdie draadwerke nie, nê. Iemand sê nou die dag vir my, maar wat gebeur met kinders as hulle doodgaan vroeg? Toe sê ek, maar Jesus het ons gesê, kindertjies gaan hemel toe. Ons moet word soos hulle, dan sal ons in die hemel kom. Hy het dan self dit gesê. So om so te word, vra nogal, nê. In die week het die Here nogal met my gewerk oor 'n klomp goed, boeties en sissies. Ons het almal iemand wat nie inpas in ons ruimte nie. Ek wil hê jy moet so vanmôre vir 'n oomblik dink, wie is die mense wat jy nie naby jou wil toelaat nie? Wie is die mense wat jy voel, as 'n man nou die dag vir my sê, jong, daai familie wil hy met 'n strooitjie soen. Hy kan hulle nie, hy wil 'n strooitjie hê as hy hulle soen. En toe besef ek net, almal van ons het maar een of ander iemand wat ons nie in ons ruimte wil hê nie. We don't want them there. Hulle pas nie daarin nie. Ons hou nie van hulle nie. Hulle het ons verwerp. Hulle het ons miskien gemolesteer. Hulle het gesteel by ons. Hulle het gemoor, afgebreek, vreemdelinge, rassiste, mense wat nie lyk soos ek nie. Dis deel van die mens. That's how we are. En dan wil jy vermy hulle. Ek moet nie dink ek praat van julle vanmôre nie. Ek stap nou die dag aan Pick n Pay en ek sien hier's een van daai pere wat ek nie in my ruimte wil hê nie. Het jy al gesien hoe dodge en die vir priester? Slap links, vinnig regs, laag verby, skuins uit, weg. En ek het al gesien, my vrou doen dit ook. So deel van mens wees, nê, dat jy partykeer nie ruimte het vir iemand in jou lewe nie, en jy het so 'n goeie rede, partykeer 'n goddelike rede, jy kan selfs tekste aanhaal, om dit te staaf. Jy kan hom uitpluk, kom ek sê vir jou, jy kan met hierdie Bybeltoris hierdie dag lus het. 'n Ou prof van my het eendag gesê, vir ons klas, hy sê, ja, 'n klomp Jehova getuies het met hom kom praat, en een ou was verskriklik met hom, in tekste en aangehaal en te kere gaan, en toe sê hy vir die ou, hy het vir hom ook 'n teks net voor hy gaan. Johannes iets, ek kan nie meer onthou nie, en Judas het homself gaan hang. En dan sê hy, Hosea 12 vers 16, gaan doen jy ook so. So ou kan met hierdie Bybeltoor, en ons kan partykeer so geregtig voel, hoekom ons sekere mense nie in ons ruimte toelaat nie. En dis hoekom Jesus moes kom. Because of that. And Ruth is here this morning, and I'm going to speak a bit of English, Ruth, as well. Sy verstaan nie baie Afrikaans nie. That's why I had to come
Jesus had to come to earth to break this down. He had to bring heaven down. Because we couldn't. Ons het 'n onvermoë. Ons sukkel met dit. I'm 62 now, and I think how many times in my life I've spent dodging and diving, keeping people away, letting certain people come close. We get taught this in our homes. You stay away from those families. Pas op. And that's why Jesus had to come. And while we were singing, I just realized that when He came, it was actually strange. 'n vreemdheid in die koms van Jesus. Sommige dae toe hy gebore is. Toe hy verwek is, was dit al strange. Joseph that says, but I can't marry this woman. She's already slept with somebody else. She's got somebody else's child inside of her. I don't want no part of her. That's how people are. Oh, you don't fit into my little world. Step aside, Mary. You're a bad woman. And then the Spirit of God came upon him and said, Joseph, marry her. And you will rejoice letting her into your life. You will rejoice if you do what I tell you to do. En hy het geluister. Oosterlinge, people from the east, heathens, chosen by God to meet the Savior first. Strange, vreemd. As ek so na hierdie verhale luister, dan sê ek, Here, het 'n knippel in 'n hoenderhok omgooi. And you know what? He sends them to Herod and to the Christians of those days, the believers. He sends them there and tries to convince them to also know the Messiah has been born. But what does Herod do? Many of us do that. Nee, gaan jy maar. Perre, gaan check die saak uit daar. Wie van julle het al jou vrou in 'n winkel ingestuur en gesê, gaan sort hierdie rekening uit? Ek doen dit nogal. Koekie, nee, ek dink jy gaan dit beter hanteer. Gaan face the music. Herod, go, and then you come and tell me. Not one of the Pharisees, not one of the people that knew the scriptures went. They didn't even think about it. And Jerusalem isn't far away from Bethlehem. It's quite close. They decided to stay away. And then the herders, those looking after the sheep, the lowest of the low, they were not recognized as people. Do you know that? They were recognized as below people. He came to them, and the angel sang to them. Strange, vreemd. Die God van die wêreld kom sê vir mense wat nie mense geag is nie. Die Messias is gebore. Gaan. And the more I think about this, the more stranger it becomes.
But you know what? This is the character of our God. It shows His heart. It shows that in His world, nobody will be shut out. Hy sal niemand uitsluit nie. En die tema van vanmôre is, wat van hulle? Wat van die hulle? What about them out there? In the week, we gave your chocolates, nearly 600 chocolates we have, more than 600, wonderful. Ek wil vir julle dankie sê, thank you for the chocolates you gave. And 300 of them at the towers on Wednesday. It was raining and raining and raining and raining and raining. And we gave it out to street people, sleeping in the rain outside. And Jesus said to me, what about them, Elmore? And while I was standing there, a black woman came to me, young, 18 years old, and she started crying. And she said, Pastor, He cannot forgive me. My sins are too great. And I said, why do you say that? She said, I left my house this year and ran away with a boy. I was in matric. And now I'm sleeping on street because he left me. And I earn my money by sleeping with all these people. Prachtige, prachtige meisie. Can He forgive me? And I said, yes. He came for you. Nothing what you do wrong can make His love less. Niks wat jy doen kan dit minder maak. And I prayed with her, and I prayed with her again, and she started crying, and she cried, and she cried, and I said, and she said, but He can't forgive me. I said, but let Jesus tell you. And I said, Lord, tell her. I can't tell her. You've got to tell her. And then I saw she was doing this the whole time, and then I saw her become still, and her whole face changed, and she said, He loves me still. En op daai oomblik besef ek net die God wat ons aanbid. Hy wil nie hê ons moet vingers wys nie. Hy sê dit. Hy sê die oordeel kom julle nie toe nie, julle moet lief hê. Ons laf dit om die Ou Testamentiese wet weer uit te pluk. En te sê, hoorie maar, dis die wet. Hy het die wet eintlik kom herskryf. En gesê, julle moet lief hê. Leave the judgment for me, because you don't know where a person comes from. Just love them and open yourself. Maak ruimte. Maak ruimte. Ek is donderdagoggend daar by Van Wyksstraat waar ons die hoendertjies gebraai het. Thank you for the chickens you gave us. And all the people that came in there, 90% of them are addicts. And then there came in a man and a wife with a little boy, blonde hair, beautiful. He's 2 or 3 years old. And he sat there and he's going to get his little chicken. Both of them live on the street. And I say, Here, what about that little boy? And I heard his voice, I love him, I love him, I love him. Maak oop jou hart. En al het jy die beste reg, al voel jy het 'n reg om hulle uit jou lewe uit te sluit. Moenie dit doen nie. Ask God to take away the anger. Because it's anger that keeps people at bay. And you've got a right to be angry. But ask Him. Say, Lord, take away the anger. Mandela said, anger is drinking poison and wanting somebody else to die. Ons is in Kerstyd. En daar gaan mense op jou pad kom
hierdie Kersfees wat nie eintlik in jou ruimte mag wees nie. Wat nie in jou ruimte mag wees nie, en dis hier lekker, hulle kan terug hardloop na mamma en pappa, en dan kan hulle weer hardloop. Dis nie soos in my jare waar hulle jou met 'n sweep slaan as jy wil teruggaan na ma en pa toe nie. Want by God moet daar vrye toegang wees. En ons harte moet oop wees. Ek weet, jy sit vanmôre miskien hier en jy sê, maar ek weet nie hoe gaan ek dit kan doen nie. Doen dit. Luister na die Gees van God. Open up your heart and say, God, I'm going to let them in again. Even if it's the most difficult thing I have to do. I'm going to love them. Letting them in is one thing. But to love them, that is the difficult thing. To say, I still love you. Ek wil hê julle moet nou na hierdie lied luister. Richard het dit gespeel nou die aand, toe ons die kos uitgedeel het. En daai slab chocolates, mense, het julle al oë gesien, wat 2-3 jaar laas slab chocolate, seker in die winkelvensters gesien het, maar laat hy in jou hand gesit word. En dis joune. Jy kan hom eet. Daai een ou gaan sit daar, hy eet daai chocolate binne 10 sekondes. Dis daai chocolate weg. Toe kom staan hy weer met sulke groot oë daar. Is daar moontlik? Is there possibly another one? I said, yes my brother, there is. Ek wil hê julle moet na hierdie lied luister. En net just see, I cry every time I hear this song, but just experience the heart of God, the character of God, the God that loves us, that loves our country, that gives rain, that will be with you even if you are in a difficult situation at this moment. He will be there. Let him open up your heart. And while we're listening, terwyl ons na hierdie lied luister, sê Here, kom verruim my hart. Laat hulle wat daar buite staan, laat ek hulle maar weer toelaat. En nie net toelaat nie, let me love them. Let me love them.